Hallo, ek is Boeboe. Nee, ek is Boeboe. Ek weet nie wat van hierdie twee praat nie, want ek is Boeboe. Girls, Boeboe, raak vir my rustig, asblief. Nie als het 'n naam nodig. Exactly. Solank jy lekker eet, lekker kuier met lekker en mooi mense. Dans als ons alright. Luister, Boeboes, nie als het 'n naam nodig nie. The bar with no name. Nie als het 'n naam nodig.